Speeltoneel is 'n opwindende nuwe konsep waardeur aspirant-akteurs en aktrises van alle ouderdomsgroepe die kans kry om hulle deurbraak te maak deur in 'n kortfilm op Via te verskyn. Audisies is landwyd gehou en die suksesvolle kandidate skuur skouers met van Suid-Afrika se bekendste akteurs en aktrises. Jy het geen vorige ondervinding nodig nie, net rou talent. En die geleentheid is vir dansers, sangers en akteurs. Kraakvars oorspronklike draaiboeke dra by tot die opwinding van speeltoneel. 'n Kermis ten bate van 'n goeie doel stuur op 'n ramp af wanneer sommige verkopers geldgierig, verstrooid of suinig is. Gerrit, ek sit net gou 'n paar plantjies daar by daai oop gat daar by die voordeur en dan ry ek net gou om 'n paar bedens te gaan oplaai. Hoor, ek vat die bakkie. Sien jou later. Sterkte, ja. Okay. Jy sal goed gaan. Bye. Toets toets 1 2 en lyk my daar is dit. Welkom by ons eerste kermis op die dorp. Na baie maande se beplanning en organisering is ons uiteindelik hier. En as nuutverkose voorsitter van die dorp se jeuggemeenskapkomitee is dit vir my wonderlik om hierdie kermis te open. Daar is 'n tombola tafel, sagte speelgoed, leesstof, tuisgebak uit die boonste rakke, 'n pannekoek tafel, en dan ek self wat die agtergrondmusiek verskaf. Vir net R5 'n liedjie kan jy enige liedjie kom kies wat ek as agtergrondmusiek sal speel en jy kan dit aan enigiemand opdra. En onthou, alle verkope vandag is ten bate van die nagskuiling. Dankie julle tweeetjies, sien later hoog. Ja. Tannie Betty se koekies is die heel beste. En Cheryl se beskuit, jy moet jy ook probeer. Het jy al? Nee, kan nie. Ek is lactose en gluten intolerant. Plus ek wil actually in my jeans pas. So eet jy nie koek nie. Fransie, lyk dit of ek koekie eet? Haai. Wat dink jy van Gerard? Daar oorkant. Dink jy hy is nice? Hi julle. Alles reg hierso? Hallo, hallo. Is alles oukei? Ja. Goed. Van my beskuit al verkoop. Nog nie. O, waar's Betty? O, sy het tombola tafel toe. Oh, dankie julle. Hi Bet. O, shit. Hoorie, dis darem maar baie gaaf van daar aan Fransien om ons tafel te beman, hè. Ek sê vir jou nou, daai kerkbazaar het ek nie meer 'n dag se staan in my oor nie. Dierbaar, ja. Ek hoop net hulle optel en aftreksomme is reg. Ek wil nie met 'n verlies sit vandag nie. Want ek seker hulle sal en ek is seker ons gebak sal verkoop. Wel, ek hoop dit sal verkoop. Myne gaan beslis verkoop. Maar ek sê vir jou, ek is net bly dat ek nie weer 'n tafel met Magda van der Bijl moet deel nie en dis net ek en jy. Wat praat jy? Daai vrou sit so 'n klomp bakpoeier in haar wortelkoeke. Of Joan van Niekerk, hè? Ek weet nie hoe daai vrou haarself nie skaam vir haar ongestolde melkterte nie. Praat jy? Nee, ons gebak moet alleen pryk op die tafel. Istel, die tombola tafel was die slimste plan ooit. Ons het al 5 customers vandag gehad. Ons vorder goed. Ek weet Drika, Imagine Dragon tickets, hier kom ons. Ag Anay, wat soek jy alweer? Ek het vir ma gesê jy kan saamkom, maar jy beter my nie pla nie. Ons het iets kom krem te eet. Nou maar, Die tafel is net daar. Gaan kry vir julle. Jy kan nie gaan kry nie. Ja, dis steel, Drika. Wil jy hê ons moet tronk toe gaan? Nee, ek meen gaan koop dan. Ons het nie geld nie. En ons ook nie. Ja, julle het. Julle het net gestaan en tel. Waarvan praat jy? Dis nie geld nie, Christine. Dis wat ons spaar om konsertkaartjies vir Imagine Dragons te koop. O nee. Mooi dan gesê jy mag nie gaan nie. Nee, Anay, ma het gesê dis te duur. So dis hoekom julle nou skielik by hierdie kermis werk. Ai, my liefde sussie Estel. Selfs al maak julle genoeg geld bymekaar, moet jy nog steeds vir mamma permissie vra. En as sy uitvind jy my so vreeslik afknou, gaan sy jou veel eerder hok as konserte stuur. O julle, ons is laat. Die ander is al hier en verkoop al. Maar gaan ons se velle aftrek as sy verloor. Nee Nathan, ma gaan nie, want ma gaan nie hiervan hoor nie. Verstaan sy? Sal Jamie, miskien moes sekere mense net nie die gaste by die huis vergeet het nie, sodat dit nie nodig was om halfpad om te draai nie. Ja, hoe moes ek weet ek moet die gaste ook inpak, Susan? Want ma, toe het hy seker gesê Martin, sy het al gister gesê toe sê sy ons moet van vandag instaan. Ja, okay. Nathan. Ek verstaan nog steeds nie hoekom ons moet hierdie kom doen vandag nie. Want Martin, Gerard het vir ma gevra om die pannekoektafel te kom doen vandag by die kermis. Ma is siek, lê in die bed met griep. Ma kan net nie nou die kermis drop nie. Kan julle net op 'n karring en begin bak? Waar is die pan? Het die pan gebring? Het julle die pan vergeet? Dis oukei, dis oukei. Ek gaan ry en dan kry ek die pan. Wag julle net hier. As maar ek pan wou. Hallo julle, welkom. Ek verkoop vandag sagte speelgoed, dis handgemaak deur klein besighede. Kyk gerus. Ooh, mamma, kyk net hierdie ene. Ja, mamma, ek wil ook een hê. Dankie. Ons kyk net. Maar pappa, Kyk net, hoor. Wow, dis cool. Dis alles eerste uitgawes. So, dis versamelstukke. Inge, kom ons sit van hierdie boeke. Dit het baie lekker stories in. Nie vandag nie. Maar mamma. Julle, ons is die naweek nog hierso. Ons sal môre weer kom. Het hy nou net gesê, Ons kom môre weer. maar die kermis is dan net Net vandag aan. Ja, vreemd. Hi. Ek is Eddie. By the way, ek's niets in die dorp. Olivia en ek's ook nie op die dorp. Dank sê julle. Wil julle dalk 'n liedjie kies wat ek as agtergrondmusiek kan speel en dan kan julle kan enigiemand opdra. Ooh, ja. Julle, ons is eintlik net hier vir die kos. Kom aan, Lee en Inge. Kom ons gaan kry iets om te eet. Hallo Gerard. Dank sê dames, wil julle dalk 'n liedjie kom kies wat ek moet speel en dan kan julle dit enigiemand opdra. Hoe lyk dit, Lara? Nee, dankie Gerard, nie nou nie. Dankie. Dankie. Kyk nee, ons wag maar baie lank. Ja, ek dog hulle verkoop pannekoeke hier. Hier gaan niks aan nie. Ek is seker ons sal binnekort julle kan help. Kom ons kyk net iets anders. Julle daar loop nog mense weg. As ma weet. Man, Nathan, los nou vir my uit. Jo, ek weet nie hoe sy dit reg kry nie. My pannekoek is almal flops. Hoorie, waar draai julle so? Cecily, dit is so maklik om pannekoeke te bak. Okay. Dalk moet ons vir ma bel en vra. Jy, dan hoor ons nooit weer die einde van dit nie. Kom dan moet iets op Google wees. Ekskuus tog dames, ons het net nog so 5 minute nodig voor die eerste pannekoek sal reg is. En nou Cheryl, as jy dus op jou eie staan lag. Hierdie jong latte wat so nie kan pannekoek bak nie. O, tog. Hoorie, maar waar was jy nou? Maar ergens. Lyk my havermoutkoekies loop so stroop. Ja. Hoe kry jy dit reg? Cheryl, party mense is mos gebore baksters. Jou naam loop jou vooruit. Ja. Seker. So ja, ek is oorspronklik van Springbok. En hoe is dit dat jy hierheen getrek het? Na so 'n klein dorpie. Ek kan dieselfde vir jou vra. Hoekom trek jy al die pad uit Pretoria uit hiernatoe? Fair enough. Ag, ek dink maar net klein dorpies, daar's iets romanties. Wel, mense op klein dorpies is nie nostalgies nie. Nee, wat? Kyk, my sagte speelgoed kry nou nie juis aftrek nie. Maar ek het ook nie vandag gekom om geld te maak nie. Dit was meer om Mense te ontmoet. Nie te sleg nie. As ons met hierdie pas aangaan, sal ons 4 Imagine Dragon kaartjies kan koop. Ek's bly jy dink so. Hoe nou, Drika? Estel, sodra ons net 'n paar sales maak, kom daai aasvol suster van jou en jy gee haar net alles. Dis nie asof ek 'n keuse het nie. Natuurlik het jy. Sê agter my aan. Nee. Mens kan sien jy's 'n alleen kind. Ekskuus? Esther, My geld is op. Ek meen, ek ken hom nie juis goed nie. Wat ek bedoel is, ek ken hom van sien. Weet wie hy is en so. Maar nie soos in wat is sy gunsteling kleur of wanneer verjaar hy nie. Weet jy wanneer hy verjaar? Wag, wat? Weet jy wanneer hy verjaar? Wie? Gerard. OK, jy kan hom seker ook maar net gaan vra. Ek het geweet hierdie boerepolka is die sang vir jou. En heeldag speel ek al die musiek wat ek glo jou hart gaan roep. En nou het ek dit uiteindelik reg gekry. Hou jy daarvan? Nee. Nee, wat? Ja, ek hou nie van boeremusiek nie. Dit gee my kop seer. Ek het eintlik jou kom vra of jy dit dalk bietjie kan sagter sit. Ja, natuurlik, ekskuus, ek het nou nie eens daaraan gedink nie. Duidelik nie. Ek verstaan nie waar al die sien is nie. Is in die drom, Nathan. Want alles so volop is in die drom. En die is al wat ons kan maak. Hou net so op onnodig wie Jamie. Waar draai Martin? Martin, kind, jy lyk nou vir my honger, man. Hy tannie Betty. Nee, ek is eintlik alright, maar ek kan 'n bietjie nog eet, ja. Nee. Luister hierso, jy vat nou hierdie geldjie. En dan gaan koop jy vir jou van daai lekker havermoutkoekies van my en jou die klein geld, hoor? Ek koop jou nie van Cheryl se beskuit nie, hoor? Sy bakkie so goed soos ek het toe loop. O! Bets. So dis hoe jy operate, hè? Jy kry ander mense om jou gebak te koop. Ek moes geweet het daar is nie 'n manier jy kan my uitstof van die bakafdeling nie. Kom hier. Maar mamma, ek is honger. Maar Hanlie, ons gaan mos nou eet. Ek het heerlike toebroodjies wat in die kar is. Maar toe mamma gesê het dat ons kom by die kermis eet, het ek nie gedink ons gaan in die kar sit en langs die kermis eet nie. Ja, maar hierdie plek se pryse is heeltemal te buitensporig. Hulle cater duidelik deesdae net vir die toeriste. Maar ek wil hier iets eet. Kom nou, Hanlie. Ja, ek sal my ou sakgeld gebruik. Wag nou julle twee. Ah. Ag, pragtig. Gerard. Ja, daar's ons. Die vreemdelinkie wat ek daar opgetel het, seker van daar af kom. Het goed gegaan. Baie baie goed. Dit was 'n groot groot sukses. Ek dink ons het definitief genoeg geld nou gesamel. Gee, om as ek gou net vir die mense bedank. Asseblief, ek stel jou gou aan die woord. Baie dankie. Dames en here, dis vir my wonderlik om aan u Jean Gous voor te stel, die voorsitter, bestuurder en stigter van die nagskuiling waarvoor ons vandag hier is. Ag, dit is vir my wonderlik om julle almal hier so te sien as 'n gemeenskap. Almal van jonk na oud en 'n klomp ouderdomme tussenin. Vriende, familie en kennisse en almal van julle wat hier is om onselfsugtig te gee. En kyk, daar reën die seën op ons neer. Ek moet vir julle sê, daar is geen hart hier wat onaangeraak is, wat nie die omvang besef van julle almal wat hier by mekaar kom, net om onselfsugtig en onbaatsigtig te gee nie. Gerard hier verseker my dat daar genoeg geld ingesamel is, sodat daar hierdie winter, vir wie dit ook al nodig het, 'n bed beskikbaar sal wees en meer. En dit is 'n riem onder die hart om te weet dat julle ingestem het om al die geld, elke rand en sent wat vandag hier ingesamel is, aan die nagskuiling te skenk. En daarvoor sê ek vir julle innig, innig dankie. Julle skenk alles. Julle is engele. Sonder julle sal ons nie die een voet voor die ander kon sit nie. Baie, baie dankie. Mag julle almal, elkeen in besonder, geseënd wees. Dankie, Gerard. Cheryl. Ek is jammer. Vergeef vir my. Bets, natuurlik. Kom ons gaan help eerder daai lekker pannekoek bak. Dat ons nog 'n paar munte kan insamel. Kom kinders. Sorry julle. Dis fyn. Hallo nagskuiling, so goeie daar. Goodbye Imagine Dragon kaartjies. Weet julle wat? Ons hoef nie hartseer te wees nie. Ek het 'n plan. My pa werk vir Imagine Dragons en hy doen hulle klank. So ons kan VIP passes kry. Hierdie is my bydrae. Dis mos vir 'n goeie doel. Dankie. Lyk dit met 'n koffie, Olivia? Ek dog jy vra nooit. Sorry, Lara het jou seker weer gestuur omdat die musiek te hard is. Ek sal dit nou sagter sit. O nee, dit pla my glad nie. Ek wou eintlik juis 'n dedication kom maak. En jy kan sommer hierdie hele lys speel en dit lekker hard sit. Dis alles boeremusiek, okay? Wat is jou dedication? Ag, sê maar net aan Gerard van Fransie. Want ek dink jy is nice. Is dit nou pragtig? Ja. Hierdie polka?